Ek is Fransjo van Coke en hierdie is die lewe. Ek dink hierdie album is stylgewys redelik dieselfde as die vorige een. Dis nog steeds 'n rock album met invloede van waarmee ek groot geword het, van grunge tot punk en jy weet, folk, country, selfs hip-hop. Goed wat 'n invloed gehad het op my die laaste 2 jaar of so. Ek het baie ou popmusiek geluister soos Beatles en Beach Boys, en ook die ouens wat saam met my geskryf het is groot fans van daai musiek, so ek dink dit het baie bygedra tot die melodieë en die harmonie wat ons gebruik het op die album. Maar aan die einde van die dag dink ek is nog steeds 'n rock album. Ons moet daarom vorder. Mens in 'n fees, mens wees, mens doen. Iets wat nie soos hierdie keer, Dolf Willemse wat bas speel vir my en 'n vervaardiger is vir die album, het saam met ons in die skryfproses gewerk, so hy het ook baie bygedra in terme van musiek. 'n Song se begin van hom of Jet se kant af, ek sal Rieke daaroor skryf, ons sal dit opneem in 'n pre-production studiootjie. Ons het dit op 'n paar plekke gedoen in die proses. Ons het vir 'n tyd lank Langebaan toe gegaan wat baie bygedra het daai week weg. Jy weet dat ons die song bymekaar sit. Ons het dan ook voor ons studio toe gekom en dit saam met my band gespeel. En jy weet, op die vorige album het ek glad nie die geleentheid gehad om dit te doen nie, want ek het met verskillende musikante gewerk. So dit was ook great om met dieselfde ouens in die studio te werk. Ons kon die songs voor die tyd speel. Ons het toe dromme opgeneem in Red Bull Studios in Kaapstad en die res van die instrumente kom opneem in Softlight City, hier waar ons nou is, Johnny the Ridder se studio in Bellville. Die skryf- en opneemproses was eintlik baie maklik hierdie keer teen die moeite wat ek gehad het met die eerste album. Ek dink die grootste uitdaging was om nie vas te kyk teen die sukses van die vorige album en spesifiek die sukses van Toe Vind Ek Jou nie. Daai song kom uit eerlikheid en opregtheid, en dit is hoekom mense daarmee kon relate of aanklank vind daarbey. Ek het maar net besluit ons gaan die beste songs wat ons moontlik kan skryf doen, so opreg en eerlik as moontlik. Die wêreld is mooi, kompleks en kwesbaar, mense wat oor mekaar val. Die wêreld is mooi, jy is die uitsondering van die wêreld is mooi. My album kom nog steeds uit op CD, maar het gaan ook beskikbaar wees op vinyl. Gaan in die winkels wees, maar Permanent Record, 'n klein platemaatskappy uit die Kaap uit, sit vir ons die vinyl uit en dit sal deur hulle ook beskikbaar wees en natuurlik gaan dit ook online beskikbaar wees op iTunes en Google Play. Die wêreld is mal, kompleks en kwesbaar, mense wat oor mekaar val. Die wêreld is mal, jy is die uitsondering van die wêreld is mal. Hoop jy geniet die album. Ek hoop jy kan hom van begin tot einde deurluister oor en oor. Geniet dit. Van die